Dag sê geliefdes, is een wonderlijke voorreg om so met u te kan communiceren online. Ons is dankbaar dat die Heere vir ons hierdie middele tot ons beskikking gestel het vir die uitdra van sy woord. In hierdie tyd het die vraag by my opgekom, as God almagtig is en ons weet God is liefdevol, hoekom kies God nie altyd om al ons moeilikhede op te los? Om alles probleme of ons krisisse op te los nie. Wat is God se doel met moeilikhede, met krisisse, met beproewings in ons lewe? Ek glo die woord gee vir ons verskeie perspektiewe op hierdie vraag, maar vandag wil ek net met die een gedeelte deel wat die Here op my hart gelê het om met u te deel. Romeine 8 vers 28 tot by vers 30. Hierso skryf die apostel Paulus, en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom lief het. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe, want God het hulle reeds vooruit geken en hy het hulle aangewys om net so sy seun te word. Op hierdie manier sal Christus Jesus die oudste seun wees, omring deur baie broers en susters. Die wat hy vooruit aangewys het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het aan hulle, het hy heerlikheid gegee. Drie goed wat my getref het in die gedeelte. Die eerste ding wat my getref het, is dat God alles teen goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Ons sien dit reg deur die Bybel. Vat byvoorbeeld vir Josef. Ons weet wat sy kwaad Josef aangedoen was deur sy broers toe hulle hom verkoop het as 'n slaaf aan Potifar, en hoe Josef later onregverdig in die tronk gegooi was. Toch kon Josef daar later in sy lewe, toe sy broers by hom uitkom, die volgende vir sy broers sê: "Julle wou my kwaad aan doen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou aan die lewe gebly het." Amazing. Dat God dit nie net ten goede laat meewerk het in Josef se lewe nie, maar dat God dit ten goede laat meewerk het vir die hele volk. Net so kan 'n mens dink aan ou Naomi se storie in die boek van Rut. Wie sou kon dink dat Naomi, wie gesê dat die Almagtige haar lewe vir haar bitter gemaak het, weer 'n vol lewe sou hê. Deur haar Moabitiese skoondogter Rut, wat vir haar omgegee het, wat vir haar gesorg het, wat vir haar bygestaan het, en wat vir haar 'n klein kind in die wêreld gebring het. En dat die klein kind van Naomi in die familielyn sou wees wat die Messias, wat vir Jesus in die wêreld sou bring. Geliefdes, God maak werklik alles teen goede laat saamwerk vir die wat hom lief het. Die tweede ding wat vir my uitgestaan het in die gedeelte is dat God ons meer soos Jesus wil maak. Dit sluit aan by die vorige verse. God maak alles teen goede laat saamwerk vir die wat hom lief het en vir die wat volgens sy doel geroep is. En daardie doel sê vers 29 vir ons, om ons meer en meer soos Jesus te maak. Weet jy, een van God se primêre maniere wat hy gebruik om ons te help groei in ons verhouding met hom, is moeilike omstandighede. Is moeilike omstandighede wat hy teen goede laat meewerk in ons lewens, om ons te vorm en ons te maak om meer soos Jesus te wees, sodat ons vir Jesus beter en beter sal leer ken, dat ons vir Jesus meer en meer sal kan weerspieël in ons lewens. Ek dink aan die voorbeeld van Job, en aan die einde van die boek van Job, waar Job gesê het, tot nou toe het ek net met my ore van u gehoor, maar nou het ek hier met my eie oog gesien. Job was nog altyd 'n
wonderlijke godsdienstige man, een oprechte man, een man wat vir God geken het. Maar na alles wat hy deurgemaak het, na al die lyding, na al die moeilikhede, na al die beproewing, het hy vir God soveel dieper en vir God soveel beter leer ken, en ek glo dat God ook dieselfde in ons lewens wil bereik. Ek bring by die derde ding wat my getref het in hierdie gedeelte, die heerlikheid, die belofte dat God ons in sy, dat God ons in sy heerlikheid gaan laat deel hê. Paulus sê, die wat God geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy heerlikheid gegee. Die heerlikheid wat Paulus hiervan praat, is nog iets wat vir ons in die toekoms wag. Daardie dag wat ons by Jesus gaan wees, wanneer ons vry gaan wees van pyn en lyding en sonde. Maar interessant, as jy lees wat Paulus hierso skryf, dan sal jy agterkom dat Paulus daarvan praat asof het al reeds gebeur het. Hoekom doen hy dit? Hy doen dit want hy wil vir die gelowiges, hy wil vir ons sê dat het vast en seker is. En dat wat God in ons lewens begin het, dit wat God in ons lewens begin het, hy ook sal klaarmaak. Want hy is getrou. En daarom het ons hierdie wonderlike vooruitsig van die heerlikheid wat op ons wag. Geliefde, ek weet nie wat die situasie is waarin u jouself tans bevind nie. Ek weet nie hoe COVID-19 u lewe op die oomblik beïnvloed nie, maar wat ek wel weet, maak nie saak hoe sleg het lyk nie. God het 'n plan met dit. En God is 100% vir jou. Onthou dat God elke omstandigheid, alle omstandighede, alles wat met jou oorkom, ten goede sal laat meewerk in jou lewe. Onthou dat hy besig is om jou meer en meer soos Jesus te maak. En onthou die wonderlike vooruitsig wat vir jou wag, om in die heerlikheid van God deel te hê. En dat wat God in jou lewe begin het, dat hy het ook sal klaarmaak. Maak nie saak asof het vir jou stadig lyk nie. God het 'n plan. God is met jou besig. Hy is besig om amazing goed in jou lewe te doen. Hy is getrou en hy hou jou vast. Amen.